Wie is jou grootste vyand? Baie keer mense wat na jou toe kom met 'n glimlag en 'n handshake of friendliness. En baie keer met die mooiste van intensies kan jou die seerste maak en op die verkeerdste pad sit. Jou selfs probeer stop. Hierdie is nou deel 2 van 'n video wat ek maak oor 'n coaching vriendin van ons wat aangevat was oor sy carnivore doen. Sy het 38 kg gewig verloor. Haar man het sy tipe 2 diabetes en neurologiese probleme weggevat met die carnivore dieet. Ja, sy neuroloog stem saam en hy's af van sy neurologiese medikasies af. So, en die coaching vriendin se vriendin het vir haar gesê, stop dit net nou. Stop dit net nou, dit wat jy doen met die carnivore. Hoekom? Ek weet nie, miskien is daar vrese wat is dat die carnivore dieet ietsie slegs gaan doen vir haar gesondheid. Maar die probleem is, wie is jou grootste vyand? Nou, die grootste vyand wat jy partykeer het, is die persoon in die spieël in die oggend, as jy wakker word, daai ouetjie wat vir jou kyk daar in die spieël. Dis partykeer jouself. Maar ander kere is dit ook mense wat na jou toe kom met goeie intensies om goeie raad, goedbedoelde raad. Maar goedbedoelde raad kan jou partykeer in die probleme kry. Ja. Of goedbedoelde raad kan jou dalk baie help. So daarom oorweeg die carnivore coaching met my, carnivore keto word coaching. Ek coach al 6 jaar op die carnivore dieet. En hierdie coaching vriende kan jy ontmoet waarvan ek nou praat. Hulle gaan op mindset nommer 45 wees. Dit is donderdag aan 6 uur en dis op Google Meet en dis waar die coaching vriende bymekaar kom en ons praat. Dit is 'n veilige omgewing waar jy kan praat en dinge toets en klankbord. En ons het ook môre die aanvullingsbootcamp wat ons nou aanbied. Dis die tweede opname. Môreoggend 10 uur op Google Meet, maar die coaching wat ek en jy gaan doen, gaan wees op WhatsApp video call. WhatsApp my.